Goeiemôre graad 4s. Baie welkom by vandag se les. Dis heerlik om julle vandag weer hier saam met ons te hê en ek sien uit daarna om vandag weer saam met julle wiskunde te doen in Afrikaans. Hierdie werkkaarte en video's is aan jou gebring deur Worksheet Club en indien jy enige vragies vir ons het Voor, gedurende, na die les, is julle meer as welkom om vir mama en papa te vra om ons 'n e-pos te stuur aan grateful@worksheetcloud.com en ons sal so vinnig as moontlik na julle toe terugkom met 'n antwoord. Ek is juffrou Francieel Roo, 'n graad 4 wiskunde juffrou en ons gaan vandag fokus op omtrek en oppervlak. En dis 'n lekker onderwerp, dis iets om na uit te sien en dit is iets waar ons so klein bietjie moet kop hou, maar sodra jy weet wat jy moet doen, gaan dit vir jou net 'n plesier wees. Kom ons kyk wat hou vandag se les vir julle in. Goed, eerste wat jy moet weet is wat is omtrek? Hulle sê die omtrek is die afstand om 'n gegewe tweedimensionele voorwerp. Nou as jy na ons vorige video's gekyk het, sal jy nou al weet wat is 'n tweedimensionele voorwerp. Dis 'n 2D voorwerp en dis byvoorbeeld 'n vierkant, 'n reghoek, 'n driehoek ensovoorts. Wat jy plat op 'n tafel kan neersit en jy kan iets bo-op dit neersit. Dis 'n tweedimensionele vorm en wat jy ook uit 'n papier kan uitknip. Byvoorbeeld 'n sirkel of 'n driehoek. Goed. En dan sê hulle dit wys na die buitelyne van die voorwerp. En as als nou 'n bietjie vaag voel, hoef jy glad nie bekommerd te wees nie. Ons gaan nou kyk presies wat word daarmee bedoel. En dan, hoe ver dit is as jy om iets stap. Byvoorbeeld die buitelyne, as jy rondom 'n kamp stap, hoe ver is dit as jy reg rondom stap en jy jou tree tel? En dit sal dan beteken, wat is die omtrek van die spesifieke kamp? En ook, hoe ver dit is as jy jou vinger om iets trek. Byvoorbeeld as jy 'n prentjie het en jy gaan so met jou vinger rondom en sê net maar sê dis 2 cm, 3 cm, 2 cm, 5 cm en jy tel almal bymekaar, dan sal dit vir ons sê wat is die omtrek van die gegewe prentjie. Goed, as ons na hierdie volgende vorm kyk, dis 'n 2D vorm en ons noem hom 'n vierkant en ons kyk na die omtrek. Nou moet ons eers afstande vir elke sytjie hê. So daar's 3 cm 3 cm, 3 cm en 3 cm. As ek die omtrek wil bereken, beteken dit as ek my vinger trek, jy kies 'n punt waar jy gaan begin en jy trek jou vinger op al die lyntjies, so dit sal wees 3 cm plus 3 cm plus 3 cm plus 3 cm en dan is jy weer by die plek waar jy begin het. So, dit sal wees 3 cm plus die 3 cm, 3 cm plus 3 cm. En as jy hulle almal bymekaar tel, sal jy kry dat dit 12 cm is. Dis 12 cm wat jy jou vinger trek. En al lyk dit nie vir jou soos 3 cm nie en jy sit jou liniaal daarop en dit is nie 3 cm nie, maar die prentjie wys vir ons dat dit 3 cm is, dan aanvaar ons dit so. Ons neem aan dat dit perfek 3 cm is. Ons handboeke en die internet ensovoorts is nie altyd op skaal geteken nie. Wat beteken? Dit is nie altyd die perfekte afstande nie. So as jy kan sê, daai is 3 cm, 3 cm, 3 cm en 3 cm en jy plus al 4 van hulle bymekaar, is ons omtrek 12 cm. Goed, so as ons die volgende blokkie dan het, en hulle sê vir ons, Een blokkie is 1 cm by 1 cm. Wat dan beteken? 1 cm by 1 cm beteken dat dit die een sy is 1 cm en die ander sy is dan ook 1 cm. Goed, en hulle gee vir ons die volgende blokkies. Wat beteken? As ons na hierdie blokkie kyk, is dit 1 cm, 1 cm, 1 cm en 1 cm. En nou moet ons kyk, wat is die omtrek? So eerstens moet ons vir al die sye afstande hê. Hoe ver is dit? Jy kan nie nou vir my dit gaan meet met jou liniaal en sê dit is soveel sentimeter nie. Die blok sê vir ons, elke pink blokkie op ons bladsy is 1 cm by 1 cm. So as daai gedeelte 1 cm is en hierdie blokkie is 1 cm, is die boonste gedeelte altesaam 2 cm.
En as hierdie blokkie 1 cm is en hierdie blokkie is 1 cm, is hierdie gedeelte wat hulle moet stap ook altesaam 2 cm. En hier is net 1 blokkie, so dan is hierdie blokkie is dan 1 cm. Die kant is ook net 1 blokkie, so dit sal ook 1 cm wees. En dan hier is ons 3 blokkies, 1 cm, nog 1 cm en nog 1 cm, geef ons altesaam 3 cm. En dan weer 1 cm, 2 cm, 3 cm, so die linkerkantse lijntjie sal ook wees 3 cm. Goed, en nou kry jy vir jou 'n punt. Onthou dat jy werk jou omtrek uit, as jy jou vingertjie so trek, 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 trek en trek, om hulle, as jy dit gedoen het, dan tel jy hulle allemaal by mekaar, so jy moet onthou, dat jy nie een gedeelte twee keer kan tel nie, want dis waar ons grootste foute maak met omtrek. Omtrek is 'n baie eenvoudige en 'n makkelike ding om te doen, want jy tel net al jou afstande by mekaar. Maar ons geheim is, jy moenie een gedeelte twee keer tel nie. So kry vir jou 'n punt waar jy gaan begin, en merk dit met 'n potlood, 'n kleurpotlood, 'n highlighter, waarmee jy ook al wil. Kry jou punt waar jy gaan begin en dan vat jy hom van daar af. Jy begin hier en dan sê jy 2 plus 2 plus 1 plus 1 plus 3 plus 3. En dan sê jy weer waar jy begin het, so jy weet jy het al die afstande gedek. En onthou, omtrek is net die buitelyne wat buite om die prentjie is. Geen lyne binne in jou figuur word ooit getel nie. Omtrek is slegs ons buitelyne. En dan is ons omtrek 2 cm plus 2 cm plus 1 cm plus 1 cm plus 3 cm plus 3 cm. En al te saam is die omtrek van hierdie figuur dan 12 cm. So as jy reg rondom jou vorm gegaan het, dan sal dit vir ons gee 12 cm. Die omtrek is dan 12 cm. Goed, as ek na die volgende vormpie kyk. Hulle gee glad nou nog nie vir jou inligting nie, hulle sê nie vir ons hoeveel blokkies daar is nie, maar hulle gee dan vir ons die volgende. Die boonste gedeelte is 9 cm, 3 cm vir hierdie dwarsgedeelte, die onderste gedeelte is 6 cm, hierdie dwarsgedeeltetjie is 4 cm, onder is dan weer 3 cm en links is dan weer 7 cm. So as jy nou wil gou kan kyk ook, die boonste gedeelte is 9 cm en dan sien jy hierso so is dit ingeduik. Maar daar is 6 cm en daar is ons 3 cm die dwarsgedeelte. So daai dwarsgedeelte en daai dwarsgedeelte by mekaar getel is dan dieselfde as die boonste dwarsgedeelte. Dan soms kan dit gebeur dat hulle van die afstande uithaal. En as jy sien hierdie hele linkerkant is 7 cm en dan sien jy ook hierso se 4 cm. En daai gedeeltetjie wat ook dwars is, is 3 cm. En 4 plus 3 gee dan ook 7 cm, precies soos aan die linkerkant. Nou word daar weer gevra, ons moet die omtrek bereken. Onthou, ons gaan buite omstap en kyk hoeveel is al die afstande, hoe ver is die hele storie as ons op 'n punt begin het, en reg rondom gestap het en weer by daai punt geëindig het. So eerste wat jy doen, is jy maak vir jou 'n merkertjie. Waar gaan ek begin? Goed, ons begin hier, by die haarkie. En ons sê, goed, hierdie is 'n 9 cm, plus 3 cm, plus 6 cm, plus 4 cm, plus 3 cm, plus 7 cm. En hier sê ek weer terug by my haarkie. Ek weet, ek het al die saie by mekaar getel, ek het niks uitgeloos nie, en ek het niks twee keer getel nie. Dan sê ons die omtrek, en ons plus allemaal by mekaar, en ons kry 'n antwoord van 32 cm. En dan het jy jou hele figuur se omtrek. Kom ons kyk na die volgende een. Ons gaan weer eens die omtrek bereken, en ek hoop nou kan jy dit sommer al toe oordoen. Kom ons kyk na ons afstande. 2 cm, hierdie dwarsgedeelte is 1 cm, en dan hierdie gedeelte hier is weer 2 cm, ag 2 meter, ekskuus, en dan hierdie een wat afgaan, is 2 meter, hierdie dwarsgedeelte is 4 meter, en dan hierdie gedeelte hier is weer 7 meter, ons onderste gedeelte, 8 meter, en dan heel links teen die kant, die lang stukkie, is dan 10 meter. En daar is ons haarkie waar ons gaan begin meet. As jy weer wil kyk,
daar's 2. As jy net na hierdie dwarsgedeeltes kyk, onder is hierdie hele dwarsgedeelte is 8 meter. Kom ons kyk na hierdie, daar's 'n 2 meter plus nog 'n 2 meter wat dwars is, dis 4 plus nog 'n 4 meter en dan gee dit ook vir ons 8 en dis dieselfde as die onderkant. En dan hierdie gedeeltes aan die kant, hierdie hele kant aan die linkerkant sien jy is 10 meter en ons regterkant is 7 plus 2 plus 1. So dis 7, 8, 9, 10 meter en hierdie gedeelte is ook 10 meter en dan vorm dit 'n hele blok. Goed. Ons begin by die hartjie en ons begin op te tel. 2 plus 1 plus 2 plus 2 plus 4 plus 7 plus 8 plus 10. En ons is weer terug by ons hartjie waar ons moet begin, waar ons begin het. So ons weet ons het al ons saie. Goed, ons plus allemaal by mekaar en ons kry 'n antwoord van 36 sentimeter. En nou was dit ons omtrek, maar ons gaan ook kyk na oppervlak. So eerste wil ons weet, wat is oppervlak? Hulle sê vir ons, is die aantal vierkante eenhede wat nodig is om 'n vorm te dek. Byvoorbeeld, as jy 'n bladsy het op jou, in jou boek, en jy het 'n klomp blokkies geteken wat gesê word, dat dit is 1 cm per 1 cm by 1 cm, en jy pak die hele bladsy vol blokkies, hoeveel blokkies gaan dit vat voor die hele blad vol is? Goed, en hulle sê ook vir ons, as ons oppervlak van 'n reghoek of 'n vierkant gebruik, dan is dit gewoonlik lengte maal breedte. En onthou as jy na 'n vierkant kyk, die lengte is die lang kant en die breedte sal dan die kort kantjie wees van jou reghoek. So hier het jy so klein bietjie van 'n formule. Ons tel nie al die sye bymekaar nie. Ons vat die een lengte en ons maal dit met die breedte. Goed, as ons na hierdie reghoek kyk, gee hulle vir ons die volgende afstande: 3 cm en 2 cm en aan die onderkant is weer 3 cm en 2 cm. Nou as jy die omtrek bereken het, sou jy bo begin het en almal van hulle bymekaar geplus het. Maar nou word die oppervlak bereken. So dit beteken hoe groot is hierdie area wat hier gedek is? Nie die afstand van die buitelyne nie. Hoe groot is die persgedeelte op my bladsy? En om oppervlak te bereken, sê ons lengte maal breedte. So ons lengte is ons langkant en ons breedte is die kort kantjie. So dit sal wees 3 cm maal 2 cm, want daar is die 3 en daar is die 2 cm. En nou maal ons 3 maal 2 en jy kry die antwoord 6 vierkante sentimeter. So sodra ons werk met oppervlakte, sal dit altyd die eenheid wees wat gegee word, sentimeter tot die mag 2, want ons het 2 afstande met mekaar gemaal. En dan kry ons 6 vierkante sentimeter. Dan het ons die volgende vorm. Eerste word die afstande weer gegee. 2 sentimeter en hierdie kant is weer ook 2 cm, hierdie dwarsgedeelte sal wees 1 cm, die gedeelte wat hier afgaan, 1 cm, die onderkant is 3 cm en heel links gaan vir ons gee 3 cm. En jy kan nou weer eens kyk, hier is die dwarsgedeelte 3 cm en bo het jy 2 cm en 1 cm wat dan ook vir jou 3 gee. En jou linkerkant is 3 cm en jou regterkant is 2 cm en 1 cm wat dan ook 3 cm sal gee. En nou moet jy weer jou oppervlak bereken. Maar nou hierdie vorm wat jy voor jou sien, is nie 'n reghoek nie en dis nie 'n vierkant nie. So watse sye moet jy gebruik? As jy nie weet waar dat dit 'n vierkant of 'n reghoek is nie, moet ons kyk waar kan ons hierdie vorm sny sodat dit 'n vierkant of 'n reghoek sal maak. En dan sien jy, as jy hier 'n lyntjie maak, is hierdie 'n vierkant, die persgedeeltjie is 'n vierkantjie en die pink gedeelte is 'n reghoek. En dan kan jy 'n formule gebruik. Jy kon dit ook op die volgende manier gesny het. Daar is nie 'n regte en 'n verkeerde manier nie, solank jy dit in vierkante of reghoeke sal breek. Jy kon dit ook op die volgende manier gesny het, dat hierdie 'n lang reghoek is en hierdie gedeelte is 'n vierkant. En nou is die twee vorms reg en jy kan die oppervlak van al twee vorms bereken. Goed, so daar word vir ons gesê as die bokant 2 cm is van hierdie vierkant, as daai gedeelte 2 cm is, moet hierdie gedeelte hier
ook 2 cm wees. En als daai gedeelte 2 cm is en daai gedeelte is 1 cm, is dit dieselfde as die onderkant wat dan 3 cm is. En nou kan ons oppervlak bereken. Eers van ons pink vierkant. So ons gaan sê, jy het 'n oppervlak wat is lengte maal met die breedte en dit is 2 maal 2 vir die pink. En dan ons pers is die lengte wat 3 cm is maal met ons breedte wat 1 cm is. Dis die 1 maal met die 3 van die pers. En dan 2 maal 2 gee 4 en 1 maal 3 gee 3. En as ons dan sê 4 plus 3 kry ons die antwoord van 7 vierkante sentimeter. So hierdie vorm se oppervlak sal wees 7 vierkante sentimeter. As ons dan na hierdie vorm kyk, het ons weer eens bo het ons 9 cm, 3 cm, 6 cm, 4 cm, 3 cm en 7 cm. Maar hier is geen reghoek of vierkant in hierdie vorm nie. So ons weet dat ons die vorm kan sny sodat hy 'n reghoek of 'n vierkant sal maak. En ons kan dit op enige een van die volgende 2 maniere doen. Of ons kan hierdie vorm so verander het dat hier 'n reghoek is en hierdie kant ook 'n reghoek is, of jy kon dit verander het dat hy op die ander kant sny. Ons kyk geweer, hy kon daar 'n reghoek gehad het en hier 'n reghoek, of hy kan een lang reghoek gehad het en dan 'n vierkantjie onder. So kom ons kyk as ons die oppervlak uitwerk. So hier het ons weer ons vorms en ons moet sê oppervlakse formule is lengte maal met breedte. So ons het 'n groen reghoek vir 'n groen lengte maal breedte en ons het 'n pers reghoekie vir die pers lengte maal breedte. So die groen een sin is 9 is die lengte, die lang gedeelte en 3 is ons breedte. So ons het 9 maal met 3 en die pers vorm sin is 4 maal met 3. Ons vat slegs 2 van sy vorms, ag 2 van sy sye omdat dit 'n reghoek of 'n vierkant is en die regoorstaande sye dieselfde lengte sal wees. So ons het vir 9 maal 3 en ons het vir 4 maal met 3. En dan kry ons die antwoord van 27, 9 maal 3 is 27 en 4 maal met 3 geef ons die antwoord 12. En 27 plus 12 sal vir ons gee 39 vierkante sentimeter. En dan het ons laaste vorm. Weereens het ons afstande 3, 1 meter, 2 meter, 2 meter, 4 meter, 7 meter, 8 meter en 10 meter. Nou hierdie vorm is weer eens nie opgebreek in reghoeke of in vierkante nie. So ons kan kyk waar gaan ons hierdie vorm sny sodat ons die regte vorms kan hê. En weer eens is daar meer as een manier waarop jy reghoeke en vierkante kon gekry het, maar ek het dit op die volgende manier gedoen. So jy kan dit daar gesny het en al jou afstande is op. En dan kan ons gesê daai blokkie is dan ons eerste reghoek. Goed. En dan kan ons weer die tweede een getrek het by die volgende lyn en al ons afstande sal steeds dieselfde bly en ons blok se kleur is dan groen. Al ons afstande bly steeds dieselfde en ons derde blokkie is dan ons oranje blokkie want hy is dan reeds in 'n reghoek vorm gemaak. So ons eerste vorm sal wees 2 meter by 10 meter waar ons volgende vorm sal wees 2 meter en ons weet nie wat is die afstand wat het hier afgaan nie. Maar ons weet dat hierdie hele gedeelte is 10 meter en daai klein stukkie is 1 meter. So wat sal die gedeelte dan wees wat oorbly? Dan sal die gedeelte wat oorbly wees 9 meter. Goed. En ons laaste een sal wees 4 meter by 7 meter. En dan het ons nou ons 3 oppervlaktes om te bereken. Hulle sê lengte maal breedte, lengte maal breedte en lengte maal breedte. En die eerste een sal vir die pers wees, die tweede een vir die groen en die derde een vir die oranje gedeelte. En dan sal ons sê 10 meter maal met 2 meter vir die pers, 9 meter, soos ek reeds gesê het, is die pers gedeelte 10 meter met hierdie klein gedeeltjie hierbo van 1 meter wat nie by die groene by is nie. So die groen is presies dieselfde as die pers behalwe vir hierdie 1 meter van die lengte. So dis 9 meter maal met 2 meter en ons oranje vierkant, ag reghoek is 4 meter maal met 7 meter. Nie 8 meter nie, die 8 meter is vir die hele gedeelte. So die oranje gedeelte is slegs
4 meter by 7 meter. En dan maal ons met mekaar 10 maal 2, 9 maal 2 en 4 maal 7. Dit geef ons vir die pers 20, vir die groen 18 en vir die oranje 28. Dit word by mekaar getel en ons kry 66 vierkant 'n meter. In hierdie geval sal dit nie wees sentimeter nie, maar meter, omdat ons eenhede ook in meter voorsien word. Graad 4, dit was dan ons les oor omtrek en oppervlak. Vandag was dit weer eens groot pret om saam met julle te kan werk. Ek het dit baie geniet en dankie dat julle hierdie video saam met ons gekyk het. Hierdie werkkaarte en video's is aan jou gebring deur Worksheet Cloud. Gaan kyk asseblief op ons webtuiste en doen ook die aktiwiteit sowel as die memorandum om hierdie werk sommer lekker vas te lê. Ek hoop om julle gou weer te sien. Julle moet 'n baie lekker dag hê en soet wees. Mooi dag. Bye.